of oor YouTube. Ons dank die Here vir die wonderlike reaksie van oral af. Goed, ons sê ons oorwinning is in die gees. Nou kom ons kyk net wat sê die Bybel, ons bly net by die Bybel, almal gereed lees, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Kom in ons kerk praat ons lekker. Sê vir jou langs jou, my stryd is nie met jou nie. Kom verklaar dit. Die stryd is nie met jou nie. Goed. Ons weet dat ons te doen het met 'n vyand. En kom ek jou net herinner, laasweek het ek vir jou gesê, ons praat nie sommer ligtelik van hom. Alhoewel hy verslaan is, en ons verklaar dit vanmôre weer, Jesus het hom uitgekleed aan die kruis. Kom nou, sê saam met my, sê die vyand is verslaan, spreek dit uit. Amen, hy is 'n verslaande vyand, maar hy is steeds nog nie finaal gebind nie. En ons is nog vlees en bloed, en ons is nog hier. Ons is nog nie in die hemel. So om het vir jou maklik te maak, daar is nog steeds 'n stryd om te stryd. Dis hoekom die apostel sê, net voor hy gesterf het, die apostel Paulus, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig. Maar ek en jy moet nog die stryd stry. Terwyl ons nog hier is, het ons maar te doen met 'n vyand en hy haat ons. Maar ons het ook vir hom nie, so ons hou ook niks van hom nie. Goed, so jou stryd is nie met mense nie. Kerk, jy moet dit verstaan. Goed, so stryd is nie teen daai ou wat met jou moeilikheid soek by die werk of daai familielid wat vir jou probleme gee nie. Ek sê ons identifiseer daai gees en ons identifiseer hom by die naam. En dan kom ons teen hom in die naam van Jesus en ons bind daai ding, want die Here het vir ons gesê, alles wat ons op die aarde bind, kom help my, sal in die hemele gebind wees. So ons kan vanmôre sê, jou gees van siekte, kom praat saam met my, ons bind jou in die naam van Jesus. Maar dit help nie, jy gaan die stryd in die vlees voer, of in die liggaam nie. Nee, dis in die gees. En wat ook al die gees sy naam is. Kom ons kyk gou 2 Korintiërs 10. Kyk wat sê die Bybel daar, hy praat van hierdie wapens, almal lees hardop, gereed lees, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die stryd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons stryd, kyk, is nie vleeslik nie, maar kragtig deur God om vestings neer te werp. Wat is 'n vesting? Demoniese vestings. Lees, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word deur die kennis van God en elke gedagte gevangene neem tot die gehoorsaamheid aan Christus. Laasweek het ek vir jou gewys dat gebed is 'n kragtige wapen. Ek het vir jou gesê dat niks gebeur sonder gebed nie. Dis iets wat ek by pastoor Jolie geleer het van jongs af. Die Bybel is baie duidelik. As ons nie bid nie, sal ons nie ontvang nie. En ek wil 'n stelling maak en sê, biddeloosheid is nie 'n swakheid nie. Biddeloosheid is sonde. Dat die profeet Samuel op 'n stadium gesê het, ek sal nie sondig teenoor die Here deurdat ek nie vir die volk bid. Ek herhaal, biddeloosheid is nie 'n swakheid nie, dis sonde in God se oë. En hoe bid ek dat elkeen van ons mense bidder sal word soos nog nooit van tevore, kan jy amen sê. Gebed is 'n geestelike wapen en ek wil net so vinnig gou met jou praat oor 'n ou wat hierdie ding verstaan. Oorwinning in die gees. Kom ons kyk gou wat sê die Bybel in Samuel. En hier's 'n besonderse gedeelte, Samuel 30. Ek gaan net 'n paar verse lees. Dawid was in 'n geweldige krisis, kom ek gaan vir jou lees. Die Bybel sê, en toe Dawid met sy manne die 3de dag by Siklag aankom, het die Amalekiete 'n inval gedoen in die suidland en in Siklag. En hulle het Siklag verslaan en dit met vuur verbrand. En hulle die vroue, kyk daar, en almal wat daarin was, gevange weggevoer, van die kleinste af tot die grootste. Hulle het niemand gedood nie, maar weggevoer en verder gegaan. Toe Dawid met sy manne die stad inkom,
lê dit daar met vuur verbrand, en hulle vroue en hulle seuns en hulle dogters was as gevangenes weggevoer. En daarop het Dawid en die manskappe wat by hom was, hulle stem verhef, ek wil jy moet hier kyk, en geween, gehuil, totdat daar geen krag meer in hulle was om te ween. En ook Dawid se twee vroue, Ahinoam uit Jesreel en Abigail, die vrou van Nabal, Karmeliet, was as gevangenes weggevoer. En Dawid het dit baie benoud gehad, want die manskappe het gepraat om hom te stenig, want die siel van al die manskappe was verbitterd, elkeen oor sy seuns en sy dogters. Hoor wat sê die Bybel, maar Dawid, lees, het homself versterk in die Here sy God. Wow! Kan jy dink vir 'n oomblik, kan ek net vinnig vir jou laat visualiseer, jy kom van 'n reis af, 'n besigheidreis byvoorbeeld, of 'n bedieningstrip. Hier was Dawid, sy manne was weg vir 'n paar weke. En hier kom jy by die huis en alles wat jy gehad het, is afgebrand. Jou vrou, gelukkig nie vroue nie. Jou vrou en kinders is weg, jou huis is afgebrand. Kan jy dink waardeur het hierdie mense gegaan? Die Bybel sê Dawid het dit baie benoud gehad, want al hierdie manne wat toe nou saam met hom was, en let op, die Bybel noem hulle dapper helde. Dit was manne wat naby aan Dawid was, maar as gevolg van hierdie slegte omstandighede, sê die Bybel, hulle was so verbitter dat hulle leier, hulle wou Dawid stenig. Kan jy dink hoe Dawid gevoel? Nou toe hulle nodig gehad het, toe draai almal hulle rug op hom. Maar die Bybel sê, hy het homself versterk in die Here sy God. En ek wil vandag vir jou sleutel gee, om oorwinning in die gees te kry, beteken dat jy al jou probleme, jou benoudhede, na die Here toe sal vat. Meeste mense praat met almal oor hulle probleme, en nou, is daar 'n gerug oor hoe sleg het met jou gaan. En ek wil vir jou help, die Bybel sê, dood en lewe, kom help jy wat hom ken, is in die mag van die tong. Hy wat dit dikwels gebruik, sal die vrug daarvan eet. Jy kan kies. So dis baie belangrik dat jy vertroueling het met wie jy kan praat en kan vra, bid asseblief saam met my, maar hierdie gedeelte gryp my aan. Dawid is benoud, sy eie manne wil hom doodmaak. Ek meen, sy vrou en almal se vroue en sy kinders is weggevoer, alles het afgebrand. Weet jy wat doen hy? Hy vat hierdie probleem na die Here toe, en ek hoor net die Here sê, vat net jou benoudheid, vat dit na hom toe. Vat jou krisis vanmôre, vat dit na die Here toe. Vat jou moedeloosheid, vat dit na die Here toe. Jou oorwinning lê in die gees. Sê amen. Dis waar jou oorwinning lê. Dit help nie, jy gaan jou stryd in die vlees probeer stry nie. Luister vir my, jy gaan jou energie mors. Jy gaan jou tyd mors, jy gaan jou asem mors. En weet jy wat, jy gaan verhoudinge versleg. Maar wanneer jy 'n probleem in die gees vat, na die Here toe vat, soos Dawid, hy het homself versterk in die Here. Wat het hy gedoen? Hy het gebid. Ons lees gou verder. Hy het homself versterk in die Here, en Dawid sê vir Abiatar, die priester, die seun van Ahimelech, bring tog die skouerkleed vir my. En daarop het Abiatar die skouerkleed na Dawid gebring, en Dawid het die Here geraadpleeg en gesê, sal ek hierdie bende agternajag? Sal ek dit inhaal? En hy sê vir hom, dis nou die Here, agtervolg, want jy sal sekerlik inhaal en sekerlik uitred. En wat vir my so mooi is dat Dawid die Here ken, kom nou in al sy weë. Amen. En maak nie saak wat jou probleem of jou krisis vanmôre is nie, wat jou benoudheid se naam ook al is. Jy kan kies om soos Dawid jouself te versterk in die Here, en nie met almal oor jou benoudheid te praat nie, maar om dit na die Here toe te vat en te sê, Here versterk my, en jy soek hom, en jy spandeer tyd in sy teenwoordigheid, en jy kry jou oorwinning waar? In die gees. En hy raadpleeg die Here, en die Here praat met hom, en die Here sê,
jy kan hulle maar agterna sit, jy gaan hulle kry. En dit het net so gebeur en deur God se genade, as al die vroue, al die kinders, alles wat gesteel was, teruggebring. En ek wil vanmôre oor jou verklaar, alles wat die duiwel van jou gesteel het, kom nou, jy wat die Here dien. Die Bybel sê, he has to pay back, and he has to pay back 7 times. Die Bybel sê, as die dief uitgevang word, moet hy teruggee. Hy moet terugbetaal. Dis die woord van die Here. Maar ons moet leer hoe om ons probleme te hanteer. Nie om met almal te praat en om 'n gerig oor jou en jou gesin te kry, want dis wat jy gaan doen as jy met almal praat. Maar om jou probleem na die Here toe te vat, jou te versterk in die Here. Jy wat dalk moedeloos voel vanmôre. Luister, die Bybel sê, bid sonder om moedeloos te raak. En vanmôre wil ek met empatie en met meegevoel sê, ons voel jammer vir jou, want jy gaan dalk deur 'n moeilike tyd, meer as ons, die Here is met jou. En die Heilige Gees word genoem, die trooster, een van sy funksies is, hy troos. Mag die Here jou troos en versterk, maar jy kan kies vanmôre om jouself in die Here te versterk. Ten spyte van wat die vyand doen en gedoen het in jou lewe, kan jy kies om hierdie geestelike wapens, gebed, te gebruik en te sê, vyand, ek veg jou nie in die vlees nie, want dit gaan nie werk nie, maar ek kom in die gees. Wat sê die Bybel? Johannes was in die gees op die dag van die Here. Ek wil my beskeie mening lig en sê, ek dink daar's te veel vleeslike Christene. Wat bedoel ek daarby? Mense wat nog nie geleer het om in die gees die geveg te veg. In die gees oorwinning te vat. Vanmôre is daar genesing vir al ons mense. Maar weet jy waar? In die gees. Prys die naam van die Here. So kom ons leer by Dawid iets vanmôre. Hoe werk dit om oorwinning in die gees te kry? Jy versterk jou in die Here. Let op, hy het nie sy manne aangeval met woorde nie. Baie van ons mense neem so maklik aanstoot wanneer iemand iets sê of doen teenoor jou. En as jy kwaad vir die persoon, en wat doen jy nou? Nou veg jy in die vlees. En jy gaan geen oorwinning so kry. Inteendeel, daai verhoudings versleg nou. Mense wat nie eens met mekaar praat nie. Familielede wat vir jare nie met mekaar praat nie. Die Here sê, kom ek leer jou hoe om in die gees te opereer. Jy versterk jou in my teenwoordigheid. Jy spandeer tyd met my. Jy praat nie met almal oor jou probleme nie. Jy vat jou probleem na die Here toe. Jy versterk jou in die Here. Jy skep moed. Jy sê, Here, dankie dat jy my nuwe krag gee. Wat sê die Bybel? Die wat op die Here wag, kom nou, kry nuwe krag. Sê vir jou langs vir jou, jy kan doen met nuwe krag. Kom, sê vir iemand, jy kan doen met nuwe krag. So, ons moet leer om te wag op die Here. Ons moet leer om tyd met die Here te spandeer. Dawid veg nie sy man en sê, hoe durf julle met my so praat nie? Gaan lees. Hy neem nie aanstoot nie, nêrens lees ek, hy's kwaad vir hulle nie. Die Bybel sê hy's benoud. En ek dink meer as die steniging was hy teleurgestel dat hierdie manne met wie hy jare pad stap en wie hy belê het, nou hulle rug op hom draai. Dis meer waar. Dis so goed, jy het 'n klomp geestelike seuns, leiers met wie jy pad stap vir jare. Jy dink jy ken hulle so goed en skielik gebeur daar iets en nou draai almal hulle rug op jou. Die Bybel sê dit baie benoud gehad. Maar ek leer iets, hy het hulle nie geveg in die vlees nie. Hy het na die Here toe gegaan en hy het hom versterk in die Here. Ek wil vir jou vra, wat is jou probleem? Wat is jou benoudheid se naam? Waardeur gaan jy? Wat is jou krisis se naam? Vat die woord van die Here. Versterk jou vanmôre in die Here. Sê, Here, dankie, U is vir my in elk geval. Here, U is met my. Kan ons dit verklaar? Sê die Here is met my. Hoe jy dit? Prys die Here, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? So, hier's 'n wonderlike storie wat ons eie kan maak. Ons kan kies om onsself te versterk, al ons probleme na die Here toe te vat. Hierdie geestelike wapens te gebruik, want let op dat die apostel Paulus sê, dis nie vleeslike wapens, dis geestelike wapens. Jy kan, alhoewel ons in die vlees lewe, sê hy voer ons die stryd nie in die vlees nie, maar in die gees. Ek gaan 'n paar wapens gou
deurgaan nie en dan sluit ek af. Ons het oor gebed gepraat laasweek. Ons het oor die woord gepraat, die Bybel noem die woord die swaard van die Gees. Ons het oor die bloed van Jesus gepraat. Kan ek net weer vir jou sê, dat Satan sidder vir die bloed van Jesus. Kan jy vir 'n oomblik net sê, die bloed van Jesus? Kom, ek dag jou uitskree, die bloed van Jesus. Doen dit weer, die bloed van Jesus. Hy haat die bloed. Daarom elke keer, voor jy in 'n kar klim, wen die bloed van Jesus oor jou aan. Prys die Here, wanneer jy jou dag begin, wen die bloed van Jesus aan. Ek doen dit elke dag, ek weet nie hoeveel keer nie, oor my vrou, en my kinders, en ons gemeente, en ons mense, en myself, en ek sê, ek is onder die bloed van Jesus. Dis in die Gees, waar jy oorwinning. Iemand jou weer veg by die werk, of wat ook al die probleem is, moenie in die vlees probeer veg nie, dit gaan net 'n fight afgee. Ek ken sulke ouens, hulle like fights. En verhoudings word verbrok. En ek wil vandag vir jou sê, die Here sê, dis belangrik hoe ons met mekaar werk. Ek dink ons moet vir mekaar sê, die verhouding is dalk belangriker vir jou as om net reg te wil wees elke keer. Preek goed en jy kyk nie so aan. Want waaroor gaan dit baie keer vir bedoel? Ek is reg en ek gaan my punt maak. Vergeet jou punt vir 'n oomblik. En sê die verhouding is belangriker. Jou huwelik is belangriker. Kom nou, jou familie, jou vriende. So hierdie geestelike wapens gebruik ons in 'n geestelike stryd. Die bloed van Jesus is kragtig en ek beklemtoon dit vanmôre want ons gaan nagmaal saamhou. Wen die bloed van Jesus oor jou aan, elke dag van jou lewe, oor jou huis, oor jou werksaamhede, oor jou denke, want dis waar die geveg lê. Hoe val die duiwel jou aan? Hy maak so, kyk hier, staal loop hy. Dan kom hy in 'n donker kamer in. Nee, hy maak nie so nie. Hy kom en hy val jou in jou denke aan. En hy breek jou af in jou denke. Waar is die stryd? In die Gees. So wat doen jy? Jy vat die bloed van Jesus en jy wen dit oor jou denke aan. Jy moet nou laasweek se boodskap kry, toe ek vir jou gewys, hoe gebruik jy die swaard van die Gees? Jy quoteer die woord van die Here. Jesus het elke keer vir die vyand net gesê, daar staan geskrywe. Hy het hom nie geveg nie. Hy het net gesê, die woord sê so, en die Bybel sê, die duiwel het hom gelos. As jy in die vlees gaan veg, as jy dink jy wil elke keer mense fight, jy gaan self 'n paar blou oë kry. Dis nie wat die Here wil hê nie. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie. En ek wil 'n stelling hier maak, julle wat neerskryf. Nêrens het die Here gesê, luister mooi, ons moet op mense vertrou nie. Hy het gesê ons moet mense lief hê. En nou kry baie mense seer, want hy kry sy oë op mense, en die agtergekom die beste van mense stel te leer. So kom die Bybel sê, vertrou nie eens op prinse nie. Met ander woorde, die koninklikes, die royalty. Hulle maak ook foute. Goeie nuus is die Here vergewe ons almal. Wat sê die Bybel? Vertrou op die Here en wees lief vir mense. Sê vrou langs jou, jy moet my net lief hê. Kom, dis al wat jy moet. Jy moet my net lief hê. Maar moenie mense vertrou nie. Die Here sê, vertrou my. Luister, dis hoe jy oorwinning in die Gees kry. Jy gebruik die woord, jy praat die woord, jy bid die woord, jy quoteer die woord. Jy wen die bloed van Jesus aan. Dis geestelike wapens. En hulle wat nie van jou hou nie, shame. Bless hulle. Hoe kan iemand nie van so mooi hou? Hou op bekommerd wees oor hulle wat nie van jou hou nie. Hulle wat van jou praat. Prys die Here, vergewe hulle, seën hulle, spreek lewe oor hulle. Kerk, luister van my, ons is nie geroep om te vloek nie.
Ek hoor van tyd tot tyd ouens wat mense sommer vloek of vervloek. Luister, hier is buite God se wil. Nêrens lees ek dat die Here sê is okay om mense te vervloek nie. Ons vervloek dit wat van die Satan is, sy werk. Jy moet vir die kerk is geroep om te seën. Selfs het Jesus gesê, seën jou vyande. Nêrens lees ek, hy sê, vervloek hulle nie. En ek wil jou iets hier deurgee. Dis 'n ander vorm van witchcraft. Jy is nie geroep om dit te doen, jy is geroep om 'n blessing te wees. So as jy sê jy het vyande, hulle wat jou vloek, wat moet jy doen? Seën hulle. Spreek hulle vry, vergewe hulle, en dan kom die Here op die toneel en hy deel self met jou vyande. Maar as jy vloek, wat doen jy? Dan maak jy soos die wêreld doen. Nou sê jy in die vlees. Jy lelik terugpraat. Wat sê die Bybel? Kom nou, ons bly by die woord. Moenie kwaad met. Daar sê, dis vleeslik. Maar hy het my gevloek, hy het sleg gesê, nou doen jy dieselfde. Nou sê jy die vlees. Ons is juist veronderstel om anders te wees, amen. Ons is nie beter as die slegste sondaar daar buite nie. Ons is gered deur genade, maar ons oorwinning lê in die Gees. Ons word deur die Heilige Gees gelei. Ons is mense wat bid. Ons vat ons probleme na die Here toe. Ons praat nie met almal oor ons probleme nie. Ons versterk onsself in die Here. Ek gaan net een wapen gou nog met jou doen. En dan sal ons later nog aangaan met die reeks. Geniet hierdie woord van die Here. Die naam van Jesus. Wat is sy naam? Die Bybel sê die naam van die Here, help my, is 'n sterk toring. Die regverdige hardloop. Hy hardloop daarheen en hy word beskik. Ons het die liedjie gesing. The name of the Lord is a strong tower. Sy naam is 'n wapen, maar ek wil jou mooi leer, dit help nie. Ons praat net oor hierdie mooi woord en hierdie wapens en ons gebruik dit nie. Jy kan praat oor gebed, jy kan praat oor die woord, jy kan praat oor die bloed van Jesus, jy kan praat oor die naam van Jesus en dit klink mooi. Maar as jy dit nie gaan gebruik soos 'n wapen nie, gaan dit nie vir jou werk nie. So ons kom teen geeste, ons stry hierdie stryd in die Gees. Ons kom teen die vyand nie in ons eie krag of in ons eie naam nie. Ons kom teen hom in die naam van Jesus. Wat sê Markus 16? In my naam. Sê sy naam? Jesus. Sal julle duiwels uitdryf? Siekes gesond maak? Amen. In sy naam. So prys die naam van die Here. Die duiwel is nie regtig bang vir jou nie. Hy is nie bang vir jou miljoene nie. Hy is nie bang vir jou titel nie. Maar hy is bang vir die een wat binne in jou is. En ek lees die Bybel sê, hy wat in my is groter as hy wat in die wêreld is. Prys die Here. Almal sê, Jesus! So jy kom teen die vyand in wie se naam? In die naam van Jesus! Wanneer jy bid, in wie se naam bid jy? Jesus! As nou ouens, hulle is heeltemal die klits kwyt. Party sê, daar is sommer 'n paar maniere om nou hemel toe te gaan. Hallo, ek lees die Bybel sê, Jesus, kom nou, is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Ek lees die Bybel sê, hy sê, ek is die deur. Jy kan slegs deur daai deur Jesus by die hemel hê. So, hoe gaan jy oorwinning kry in die Gees? Jy gaan hierdie wapens gebruik, soos Dawid. Jy kan kom, met die Here praat oor jou probleme, jou versterk in die Here, en jy spandeer tyd met hom, totdat jy beter voel. Totdat jy oorwinning kry. En wanneer ons bid, is dit Gees. En wat gebeur? Jou antwoord manifesteer in die natuurlike. Gebed is Gees. En ek wil jy bemoedig om die naam van Jesus te begin gebruik as 'n wapen, soos nog nooit nie. Almal sê Jesus. En ek gaan gou 'n paar geeste se name hier noem, en dan sluit ons af, en jy gaan saam met my stem, is dit reg so?
Jy gaan saam met my elke ding bind wat nie van die Here is nie. Verklaar eers met jou eie mond, sê my oorwinning lê in die Gees. Kom sê dit. Prys die naam van die Here. Loof die Here, sê dit weer, my oorwinning lê in die Gees. Glo jy dit? Ons staan almal voor die Here, prys die Here. Ok, nou wil ek hê, maak jou mond oop, jy gaan saam met my in die Gees nou kom vir 'n paar minute. En ons gaan mense vrymaak. Jesus gaan mense vrymaak, gesond maak. Jy wat moedeloos is, of sonder hoop is, of net alleen voel, ek het vir jou goeie nuus, hier's 'n klomp broers en susters rondom jou wat vir jou omgee, wat vir jou gaan bid. Die Bybel sê, dra mekaar se laste. Jy sal sien, ek het in die Maanblad daaroor geskryf. In die Gees. Prys die naam van die Here. Luister gou hierna, dink aan al die gebede wat al gebid is vir jou deur al die jare. Ek dink baie keer daaroor, my voorouers wat vir my gebid het, wat lankal nie meer is nie. Die Bybel sê, hulle is deel van die wolk van getuies. Hulle is by die Here, maar jy geweet, hulle gebede werk nog steeds. Hoekom? Gebed is Gees. Wil jy oorwinning hê oor hy stryd, oor hy probleem? Hou op om in die vlees te veg. Kom in die Gees. Dis waar jou oorwinning lê. Prys die Here. Gaan jy met my saamwerk? Is dit reg? En jou gees van moedeloosheid, ons bind jou in die naam van Jesus. Jy wat moedeloos is vanmôre, ons spreek jou vry. Die Here is met jou, daar's hoop vir jou, daar's 'n mooi toekoms vir jou. Ons seën jou. Jy's nie alleen nie. Prys die Here. Ek weet mense noem deesdae sommer maar net 'n naam asof dit een of ander afwyking is. Die waarheid is, daai gees het 'n naam. Prys die Here. Jou gees van siekte, kom ons bind dit in die naam van Jesus. Sit gee jou hand op iemand langs aan jou asseblief, vinnig, lang jou voor jou, sê die Here hou jou gesond. Profeteer, kom, die Here hou jou gesond. Kom aan, die liggaam bedien mekaar. Die Here hou jou gesond. In die naam van Jesus. Terwyl jy niemand raak, wen die bloed van Jesus oor hom aan, kom aan, die bloed van Jesus. Nou kom ons in die Gees. Nou gebruik ons geestelike wapens. Hey, nou vat ons hierdie ding in die Gees. Kyk gou vir my, is amper klaar. Wanneer jy weer 'n probleem kry, 'n frustrasie, 'n irritasie, 'n moedeloosheid, wat doen jy? Gaan na die Here toe. Hou op om met almal te praat oor al jou probleme, want jy vererger dit. Nou sit mense stertjies by. Gaan soos Dawid na die Here toe. Moenie met jou mond veg, moenie aanstoot neem as iemand iets sê. Versterk jou in die Here. En wat gaan gebeur? Die antwoord gaan kom. Glo julle dit? Prys die naam van die Here. Dankie, Here. In Jesus naam, Here, ons wil elke gees bind wat werksaam is in ons mense, naby ons mense, se huise, waar ook al werksplekke, en ons wil sê die Here Jesus, bestraf jou! En die bloed van Jesus is teen jou! Ons kom soos Dawid teen hierdie reus. Kom aan kerk, kom aan. Kom saam met my, ons kom teen hierdie geeste, hierdie gees, hierdie reus, hierdie Goliat. Ons kom nie na jou toe in ons eie krag, of in ons eie wapens, of ons eie naam nie, maar ons kom na jou toe in die naam bo alle name, in die naam van Jesus. Lang voor die reus geval het, toe Dawid klaar sy oorwinning in die gees gehad. Lang voor daai klip sy kop getref het. Want sy oorwinning was in die gees. Toe hy vir hom sê, ek kom na jou toe in die naam van die Here. Dis gees. Moenie langer mense probeer veg nie. Dis nie wat God wil hê. Ons oorwinning lê in die gees. Ek stem saam met jou wat in 'n krisis is. Ons kom teen daai gees wat jou treiter, wat jou bind. En ons sê die Here Jesus bestraf jou. Here, baie dankie
dat lewens nou verander terwyl ek die woord bedien. Dankie vir wonders en tekens. Dankie vir goddelike deurbrake. Here, dankie vir voorsiening. Dankie vir genesing. Dankie vir bevryding. Dankie dat U 'n goeie God is. Here, ons gee U al die eer. Dankie, Here. Dankie dat U die weg vir ons gebaan het. Dankie vir die kruis. Dankie vir die bloed van Jesus. En omdat Jesus die prys betaal het, kan ons almal in oorwinning lewe. Omdat daar 'n kruis was, omdat sy bloed uitgestort was, kan ons almal vandag in oorwinning wees. Sê die Bybel, jy is meer as 'n oorwinnaar. Ek en jy is meer as 'n oorwinnaar. Hoekom? Deur Jesus Christus wat ons liefgehad het. Klap vir die Here, gee hom al die eer. Al die eer, al die eer, al die eer. Al die eer. En nou sit, blyk al my helpers kom dadelik na vore toe.